Hi julle, baie welkom by hierdie episode van Echo TV. Ons is baie bly jy het gekies om hierdie episode te kyk. Nou, net sodat jy weet wat alles in die program aangaan. Ek weet ons sê hierdie goed 1000 keer, maar ons wil net seker maak jy mis niks. Nou natuurlik, ons het elke woensdag op hierdie huidige stadium wat ons nie by mekaar kom nie Echo Night nie, maar die rooi sitplek gesprek. Dit is waar ons 'n vlog gesprek iewers in George gaan opneem saam met van julle, saam met van ons leiers waar ons oor 'n tema gesels. Dit is nie 'n live video nie, so jy kan dit enige tyd nadat dit gepost is, kan jy dit gaan kyk op Eden Gemeente se YouTube kanaal. Dan elke donderdag het ons Echo TV. Daar het wel iets verander by Echo TV. Soos hierdie episode wat jy nou huidigelik kyk, is Echo TV nie meer op donderdagaande 7:00 live nie. Dit word nou net soos die rooi sitplek gesprek opgelaai vooraf. Hoekom doen ons dit so? Dit is dalk wat baie van julle wonder is. Die rede hoekom ons dit doen is net soos met Netflix, net soos met Showmax en YouTube en TikTok en alles. Jy kies wanneer jy dit wil gaan kyk. En ons glo en ons voel dat kerk moet dieselfde ook kan wees. Dit moet nie net in 'n sekere tyd geleef val nie. So as dit net op 7:00 donderdagaande is, dan maak dit baie keer vir van julle moeilik om dit te kan live kyk. Daarom wil ons dit vir julle soos church on demand. Ons wil julle church of kerk in jou sak hê. Jy kan enige tyd wanneer jy hierdie goed wil kyk, kan jy dit gaan kyk. Ons sal jou wel aanraai, kyk dit voordat die volgende een uitkom. Nou, so dit is hoekom Echo TV ook nie meer live op donderdagaande is nie, maar word steeds elke donderdag opgelaai. En dan laastens, die enigste live ding wat ons nog oor het, is ons Echo My Now gesprekke wat op Instagram live plaasvind. Dit sal op Echo TV se Instagram plaasvind en dan met een van ons leiers se accounts saam met dit. So maak seker jy skakel elke Sondag aand 7:00 vir dit live in. Dit is die enigste ding wat nog live is. Nou, ons is in 'n baie moeilike tyd en daar neig nou 'n bietjie meer met ons deel oor selfs toe Jesus getree het. Maar kom ons bid net eers ons wil gewoond raak in die nuwe lingo. Kom ons bid net in hierdie episode vir dit wat op die oomblik in ons land ook aan die gang is. Vader, ons is op 'n plek waar ons baie onseker is, ons is op 'n plek waar ons baie keer voel, maar dinge is net nie nou lekker nie. En ons sukkel om hierdie goed reg te kry, ons sukkel om hoop te hê in hierdie tyd wat hopeloos is. Vader, vra ek dat U met elkeen van ons sal kom werk. Elke persoon sal wees wat ook al iemand verloor het en afgestaan het aan die siekte, maar nie net COVID, die ander siektes en ongelukke ook, Here. Ons weet al die ander goed is nog ook aan die gang. Vra ek dat U vertroosting sal bring. Ek vra dat U genesing sal bring vir die mense wat nog siek is of beseer is, Here, en wat op moeilike plek in hulle lewe is. En Here, dat U net al die mense sal kom ondersteun, Here. Here, waar ons baie keer moedeloos kan raak in hierdie tyd, elke keer wat dit voel, ons wen, kom daar net weer terugslag en voel ons weer ons verloor, Here. Here, dat ons nie sal moed opgee nie, dat ons nie sal ingee na die depressiewe gevoelens wat ons baie maklik kan kry in hierdie tyd nie, Here, dat ons dit sal bly vashou aan U. Vra dat nie in omdat ons dit verdien nie, Here, maar uit U genade vir ons. Amen. Julle van my kant af, jy is lekker, ek het lanklaas met julle gesels. So, ek dink almal wens vir 'n nuwe normaal. Ek meen, van 2020 af moes ons 'n nuwe normaal kry. Alles wat gebeur het, die pandemie en meer lockdowns, en soos, okay, ons het nou ons voete gevind met online school en alles. En nou, met die derde vlaag, is daar nog meer lockdowns en hektiek stap wat in die wêreld aangaan. Nou moet ons nuwe normaal kry. En ek meen, waaruit bestaan ons nuwe normaal nou? Dit bestaan uit 'n pandemie, dood, looting, winkels wat afbrand, kinders wat sterf aan goed wat ons nie kan keer nie, en mense wat honger word. So maak hierdie nuwe normaal jou nie ook hartseer nie. Nou, dit is nie my doel vandag om julle hartseer te maak nie, maar om vir julle hoop te gee.
Nou, baie mense, selfs julle tieners, gaan deur baie wat ons self nie eers van weet nie. En dis hektiek stuff. Daar is hierdie een quote wat sê, "You never know what people are going through. And sometimes the people with the biggest smiles are struggling the most. So, be kind." So, die afgelope 3 weke hoor mense van mense wat doodgaan, wat hulle verloor, mense wat goed en geld verloor. Nou, hierdie is my story. Die afgelope 3 weke het my ouers vir my en my broer gesê, hoorie, julle moet nie vir bang wees en hartseer wees as ons albei dieselfde tyd gaan nie. En 'n paar dae daarna toe kry hulle COVID. So ek moet eerlik wees, ek was bietjie bekommerd gewees en ek was bang gewees dat ek my ouers gaan verloor. En is scary, dis hektiek self. Nou, ek is net dankbaar dat hulle nou 100% is. Maar dis nog nie maklik om te dink dat dit kon gebeur nie, want dit is nie altyd die uitkomste vir ander mense nie. Nou, ons wel in hierdie 3 weke se tyd het ons ook 'n groepie gehad waar ons gebid het vir mense wat deur hierdie hektiek staf gaan. Ons het gebid vir hierdie vrou wat stage 4 kanker gehad het. Ons het ook gebid vir 'n pa wie kleinkinders het, wat gehospitaliseer is en in binne 'n dag se tyd was albei van hulle oorlede. En dan hoor mens ook van 'n familie wat ons ken, wie se oudste dogter wat in graad 5 ongeveer is, oorlede is in 'n kwaad ongeluk. En dit, ons kan aangaan met die lysie van mense en familielede wat vriende het, wat COVID het, wat krities in die hospitaal is daarmee, en vriende wat vriende verloor en familielede, en dit is net, dis hektiek en mense kan so vinnig voel, maar hierdie is te veel vir my. Nou, die wêreld is nie perfek nie, en daar is so baie seer in die wêreld en seer wat ons nie eers van weet nie. Maar daar is een wese wat weet van hierdie, wat verstaan hoe ons voel, wat weet van elke traan wat oor ons wang loop en weet presies wat sy emosie ons voel. So in Psalm 56 vers 8 sê dit, "You keep track of all my sorrows. You have collected all my tears in your bottle. You have recorded each one in your book." Nou, dit, ek weet nie van jou nie, maar dit maak my baie gerus voel. Om te weet dat daar is iemand, daar's 'n wese wat weet hoe ek voel en verstaan hoe ek voel. Elke traan wat ek huil, of iemand nou weet daarvan of nie, weet hy daarvan. En hy hou dit en hy wil ons koester. Hy sê maar, "Hey, I know of everything you go through and I still got your back and I still love you." Nou in Matteus 5 vers 4 staan het ook, "God blesses those who mourn, for they will be comforted." So dit sal gebeur. As ons huil, sal ons iemand hê by ons op WhatsApp, op wat so ook al manier, om vir ons te sê, "Maar ek is hier vir jou, ek verstaan." En ek weet net, jy is nie alleen, jy gaan nie alleen deur hierdie goed nie. Daar is ander mense wat al precies dieselfde deur gaan, nou precies, wat jy nou deur gaan. En ons is ook hier, ons as Echo TV, ons as 'n gemeente is hier vir jou. Ons wil saam met jou hierdie pad stap, ons wil saam met jou hierdie journey deur gaan, of het goed of sleg is. So indien jy wil, kontak ons op ons WhatsApp-lyn, en ons sal saam met jou hier deur kom. Jy is nie alleen nie en jy is nooit alleen in enige situasie nie. Nou, kom ons gaan eers aan met ons episode en kom ons kyk gou na ons ASMR challenge. Kom ons kyk. Oh, kyk. Vir daai kamera. Okay. Okay, net vir mekaar. Okay. Okay, ja. Hallo julle. Hallo. Ons is hier by die, ek moet altyd mooi kyk, want ek wil van 'n hart begin praat, maar ons is hier by ons tweede weergawe van die ASMR challenge. Yay. En hierdie is ons spesiale gas, Aurika, wat ons laas week vir julle gesê het, ons spesiale gas hê. Nou, toe ek besluit het, ek wil vir die ASMR challenge doen, kon ek nie aan iemand beter dink nie. Nee. Ja.
kom ons lag al klaar. Ons moet nou sagies wees. Nou hoe dit weer eens werk is, elke van ons het 3 items gebring. En ons gaan... Ons gaan een story vertel. As ons dit kan wegkrijg. Wat? Met wie met Pipi? Ek sê ek gaan Pipi, want ek lach so. Die story is begin. Okay. Sal ons die story begin. Okay. Gaan, kom ons. Begin hierdie ene, skies. Sagies. Ja, skies. Een dag. Lang, lang gelede was daar een boer gewees op een plaas in die platteland in die Karoo, baie naby aan die Gatskrop dorpie, en hy was besig om daar te stap op sy lande, en so deur die riete en die koring en die melies en alles, hoor hy die wind waai. Hy stap toe in sy lande, en hy laat wonder om of sy oes al reg is. En hy kyk. Is hy wat stap in die gras? Nou, en hy is baie verstom. Hy dink toe, hy gaan kyk of sy oes al reg is. Maar hy het nie net melies geplant nie. Wat het jy gesê? Koring en hout nie. Hy het, wat noem jy hier? Bergies. Nee, sugarsnappies geplant. Of het is iets anders. Maar oké. Okay. En hy sien toe dat sy oes reg is en hy dink. Why, dis baie lekker. En toe, maar toe gebeur het dat hy, terwijl hy op sy met die snappies wat ook al goed sy landerij stap, betrap hy iemand wat van sy koring en goed steel. En hy bel toe die polisie. En die polisie kom aangejaag net betijds. En hulle vang die persoon. En hulle sit toe die persoon in boeie. Hy hou aan eet. Hy het baie op sy land reg. Maar dit was nie al die. Hulle hoor toe. Dit. En hulle dink by hulle self. Hier is nog iemand. Wat goeder steel. Hulle hoor hom. Hulle klink soos die wind. Maar is nie die wind nie. Dit klink soos die hond wat homself krap. Maar hulle weet nie wat het is nie. Hulle dink dis dalk iemand op die plaas. Kan dalk het hier wees. Hulle volg deur die geluid. Om uit te vind waar kom hierdie geluid vandaan. En hulle, hoe nader hulle dink, hulle kom aan die geluid, hoe verder klink die geluid. En hulle hou aanstap, en hulle hou aanstap. En hulle kom by ou gefrotte Wendy huisie. En by hierdie Wendy huisie, soos wat hulle die deur oopmaak. Hoor hulle die altyd hierdie? En al die planke in die huisie kraak. Oopgesluit. Hulle kry nie die deur oopgesluit nie. Ek meen hulle was nou net binnen die huisie, maar sure. Nie die huisie se voordeur nie. Een deur in die huisie. Dit is baie groot in die huisie. Daar is nog een kamer. Op die vloer. Met een slot aan en hulle probeer hier die ding oopsluit. Soos een kelder. Ja. Okay. Toe gaan hulle, toe kry hulle die deur oop. Of hulle maak toe die latch oop. Uit die latch, ja, met die slot, die latch ja. En die slot. Okay. En toe vind hulle in hierdie kamer. Oh, sien. Wat hy nog van die boer se vruggies eet. Dis dit.
Ons is deur ons items. Het jy al drie jou items? Nee, ek het nog. Oe, maar jy hoef net drie te gebruik. Dus ek kan nie denk wat hulle nog met die haasie gaan maak, nie. Soos nadat hulle om in die toegesluite kelder gevind het. Hulle kan nou haasie vleis. Oe, ja, sies, ek moet sagies praat, ek sien nou by nie maak. Hulle kan nou haasie vleis. Is daar die geluid van die vier? Wat hulle ombraai? Hulle brooi. Dis nie een vier. Het jy nog nooit haasie gebruik? Ach, wat, dit is ons ASMR challenge. Ja, ek hoop jy het lekker aan die slaap geraak, jy het lekker rustig geword, dalk een bietjie frills gekry met ons story, ek praat het hard. Skies, ek skree op die mens. Maar die skree nie, draai. Ja, so ek hoop jy het lekker rustig geword, en baie dankie, Aurika. Dit is een goeie plezier. Ek meen, ons het letterlijk begin net om daarom te lach, so. So ja, dit was ons story. Ek weet, hoe kom daar altyd haasie in die story is? Ek weet ook, maar ek het in die wortels gedink. Ja, ek het ook gedink. Ja. Okay, maar baie dankie dat jy ons gejoined het. Dis ek gaan nou weer terug in Larnay vir die tweede deel van ons gesprek met ons. Dankie. Nou, ek glo julle ken die storie van Lazarus, nee? Nou, in Johannes 11 staan hierdie story en het sê, maar Lazarus het gebly by sy twee sissies, Martha en Maria, en dis dieselfde Maria, wie die dierolie oor Jesus' voete gegooi het en met haar hare afgedroog het. So ja, nou is ons op dieselfde plaas. Okay, so Lazarus het siek geword, en toe het hulle vir Jesus 'n message gestuur, om te sê dat Lazarus is siek, hy moet kom. En ek weet nie van jou nie, maar jy kan nou dink, was dit een postduif, of was dit nou een donkie, was dit een WhatsApp wat gestuur is, I don't know, maak het op. Maar die boodskap het by Jesus uitgekom. En Jesus het toe reply daarop en hy het gesê, sy story sal nie eindig in dood nie, maar God sal geëer word. So hy het nog 2 dae lang gekeier waar hy was, en toe sê hy, maar kom ons gaan terug Judea toe. En daar het hulle gesê, okay, maar in Judea, 1 week terug, wou hulle hom stenig. En nou sê sy disciples, maar kom wil jy nou teruggaan? Soos, dit is nie normaal om so te dink nie. Maar ek gesê, kom ons gaan terug. En Jesus sê toe, maar Lazarus slaap nou. So ons kan nou dink, dit was dalk 'n koma gewees, of wat ook al, maar Lazarus slaap nou. Okay? En hy wil hom wakker maak. En toe sê sy disciples vir hom, maar as hy net slaap, sal hy dan nie natuurlijk beter word nie. Toe sê hy maar, I hate to break it to you, maar die Lazarus is dood. En dan daarna sê hy, nou gaan julle werklik glo. So dat is hier die 2 goed wat nie eindelijk pas nie, maar omdat hulle ook 'n lack of information het. So hulle weet nou, Lazarus is dood, en aan dieselfde asem sê Jesus, maar julle gaan glo. So Jesus sê nie iets vir hulle nie, alhoewel hy het ook gesê dat Lazarus sy story gaan nie in dood eindig nie. Nou, langs door die kort, Lazarus lê in sy graf al vir 4 dae. Toe Martha hoor dat Jesus gekom het, het sy gehardloop na hom toe en vir hom gesê, maar as Jesus net hier was, sou my broer nie dood gegaan het nie. En toe sê Jesus ook, maar jou broer sal weer leef. En daar is hoop, daar plant Jesus hoop, en hy sê, maar jou broer sal weer leef. Daarna het Maria ook na hom toe gekom en sy het voor sy voete weer geval en gesê, maar Here, as u hier was, het my broer nie dood gegaan nie. Maar sy het gehuil. In ander woorde, sy het geweep met soveel gevoel gehuil. En toe Jesus dit sien, toe voel hy saam met haar. En hulle sê, hy het deeply troubled geword. Hy het regtig saam met haar geweep en daar kom die bekende vers, die kortste vers in die Bybel, wat sê Johannes 11 vers 35, dit sê, Jesus wept. Jesus het saam met Maria en Martha gehuil vir Lazarus en geweep, soos hard gehuil. Ons sal nou dink in Afrikaans, soos ons manier van weep is om te sê snot en trane gehuil, okay? Maar Jesus sê hulle het wept, they wept. Nou, Jesus het ook hartseer geword. Jesus het ook gemourn vir iemand vir wie hy so lief is. En Jesus was ook mens en hy verstaan waardeur hulle gegaan het. Hy het werklik gevoel. Hy verstaan waardeur jy gaan. Of het nou groot of klein is. In Psalm 34 vers 18 sê dit,
The Lord is close to the brokenhearted. He rescues those whose spirits are crushed. Want hy weet hoe voel dit. Dis nie lekker nie. En ek glo dat ons God of Jesus is die enigste God wat werklik sy mense se seer verstaan. En daar's nog 'n quote wat sê, Christianity makes sense of, gives meaning to, and offers a solution for evil and suffering we experience. So ek glo, God is die enigste een wat werklik wil voel wat ons voel. En dit is amazing. Weet, jy is nie alleen in hierdie situasie nie. Jesus het ook gevoel, Jesus het ook gehuil, saam met jou. En net soos Jesus wat saam met jou op pad wil stap, wil ons gemeente ook. So WhatsApp ons op ons WhatsApp lyn en sê vir ons, maar hoorie, jy hoef nie te sê waardeur jy gaan, die mense nie, maar hoorie, bid net vir my. En dit is ook genoeg. So al is dit al wat jy ontdek in hierdie gesprek van ons, wat ek met julle deel is, weet jy is nie alleen nie. En weet dat Jesus het ook gehuil. Jesus voel ook wat jy voel. En daar is hierdie een liedjie van Jeremy Camp wat ek so geluister het in hierdie 3 weke. En die liedjie se naam is He Knows. En dit was awesome. Luister na die woorde en weet net, hy weet van elke suffering wat jy suffer. Nou gaan luister daai liedjie en dit het my net so gehelp in hierdie tyd. So hopelik luister jy ook hierdie liedjie en dan voel jy ook, maar he knows, hy weet. So kom ons gaan aan met ons episode en ek hoop dan julle het 'n awesome week verder. En daar het julle dit, daar kom ons aan die einde van hierdie episode ook. Nou ek sê baie dankie vir jou Larnay wat met ons gedeel het oor Jesus het gehuil of die Engels wat sê Jesus wept. Dit is baie maklik om in hierdie tyd moedeloos te raak en vooral ook seer te hê as jy dalk iemand verloor het. Dan sê ek ook baie baie dankie vir Elrika wat ons gehelp het met hierdie tweede weergawe van die ASMR challenge. Dit was natuurlik baie interessant geweest en ons hoop julle het dit ook uiteindelik geniet. Dit is dan al vir hierdie episode. Nou, onthou net die program wat ek aan die begin van die aand genoem het. As jy dit gemis het, skiep net weer terug in die video na die heel begin toe. Daar kan jy net sien wat ek alles daar verduidelik het, veral ook oor Echo TV. En dan net die laaste ding oor Echo TV wat ek vergeet het om te noem aan die begin. Echo TV se styl gaan vir die volgende tydperk weer bietjie verander. Ons hou daarvan om die hele tyd goed op te spice en aan die gang te hou dat dit nie te veel voel dat lyk na die altyd dieselfde. So, volgende week se episode gaan klaar iets wat baie anders lyk as wat julle ken. Baie gaan goed wat ons gaan doen gaan dalk nie hier in studio geneem wees nie, maar op ander plekke. So, ons hoop julle sien uit vir dit. Maar vir eers, geniet jou dag verder en ek hoop jy het 'n lekker dag en maak seker om weer volgende week se video te kyk. Lekker dag.